Goeienaand allemaal. Baie, baie welkom vir elkeen van julle. Is lekker om hier te wees. Sien, daar is nog een voertuig wat kom, en sal seker nou hier so wees, maar ons is baie dankbaar dat ons vanavond kan begin met Pinkster. Dit is altyd vir ons een lekker, wonderlijke tyd om so by mekaar te kan wees, en ek weet nie of julle onthou nie, maar verlede jaar kon ons dit nie doen nie. Verlede jaar moes ek seker kort boodskapies opneem, ek het baie keer, ek onthou, ek het, as ek recht kan onthou, een in die graads en een in die kamer en een op die stoep en een hier en een daar opgeneem en gestuur, maar ons is so dankbaar dat ons hierdie jaar so by mekaar kan wees. Ons eer die Here daarvoor. Onthou asseblief nou nie, as ek nou vergeet, ons het baie lekker sop en het lyk vir my, ons gaan elkeen goed moet eet in die sop vanavond. So ons sien uit daarna, maar ons glo dat die Here vir ons ook sommer lekker saam sal sien, as ons saam kuier net nou. Vir allemaal wat sop maak ook, sommer nou al baie dankie, allemaal wat vanavond gemaakt het, en wat ook die rest van die week gaan maak, sien ons baie, baie dankie daarvoor. Kom ons maak ons oor toe, en dan vraag ons net dat die Here vir ons in die tyd sal sien. Here, as ons so terugdink aan tyd, dan besef ons hoe groot u heerlikheid is, en hoe dat u deur die jare heen vir ons gesorg het, vir ons kerk gesorg het, vir ons beskerm en bewaar het. As ons terugdink, Here, in die eerste keer toe Pinkster, wat hier op hierdie manier ook gehou is in ons kerk, en hoe dat mense aangeraak is, aangegryp is, deur die krag van die Gees, dan weet ons net vandag, dat hier die wonderbare God is, wat ook vandag vir ons beskerm, bewaar en veilig vashou. Ons bid Here dat u vir ons sal seën, as ons vanavond so byeen is, en dat ook die rest van die week, dat ons regtig net op u sal fokus, en Here dat ons vir u sal loof en prys vir wie u is, en u kom toe al die lof tot in ewigheid. Amen. Kom ons staan en dan begin ons met die borreliekie. Vanavond gaan ek oor vreugde, so kom ons sing die borreliekie. Niemand soos U, laat elke dag
alles wat ek doen, vol is van U liefde, Heer. My skuilplek, my trooster, veilige vesting van krag, net hart en steen, alles wat ek het, bring ek aan U ewig, Heer. Kom, laat ons juig, kom ons sing voor die Heere, sing van sy mag, van sy grootheid en krag, berge buig neer en die see rij saam, by die aanhoor van sy naam. Ek wil die prijs, want die is my skepper, ek wil die loof en my lewe lang eer, niks vergelyk met die liefde en sorg vir my. Heer Jesus, my redder, hier daar is niemand soos U, laat elke dag alles wat ek doen vol wees van U liefde, Heer. My skuilplek, my trooster, veilige vesting van krag, met hart en stem, alles wat ek het, bring ek aan U ewig, Heer. Kom, laat ons juig, kom ons sing voor die Heere, sing van sy mag, van sy grootheid en krag, berge buig neer en die see rij saam, by die aanhoor van sy naam. Ek wil die prijs, want U is my skepper, ek wil U loof en my lewe lang eer, niks vergelyk met U liefde en sorg vir my. Heere, wat een vreugde om voor U te kan sing en vandag net te kan bly wees en te kan sê, Heere, dit borrel in ons, want ons is so bly, want U is ons Heere, ons God, ons Koning, ons Verlosser, en dankie vir die voorreg om in U teenwoordigheid te wees. Dankie Heere, dat ons vanavond ook so by mekaar kan wees om U woord, en dat ons saam kan bid, dat ons saam hier kan wees met die verwagting, dat U ook deur die Gees vir ons sal aanraak. En Heere, ons pleit by U vanavond, dat U vir elkeen van ons ook sal aanraak met U Gees, met U krag en met U teenwoordigheid. Dankie Heere Jesus, dat ons vanavond net kan weet, dat is een levende Heere, die God van hemel en aarde, en uiteindelik Heere, is alles in U hand. Alles behoort aan U, U het alles gemaakt, en ons wil U loof en prijs en eer met alles in ons, in Jesus' naam. Amen. Baie dankie, julle kan gerus sit. Ek wil sommer vanavond hoor, wat gee vir jou vreugde? Wat is is goed waarover jy opgewonde raak, ek weet, as ek nou vir Hanlie kyk, dan weet ek nou waar, wat sy gaan sê, maar goed, ek, excuse Hanlie, ek kon nou nie daai versoeking, sê gaga vir my, wat maak julle opgewonde? Liefde, daar is hy, liefde, om iemand te kan lief hê, iemand te ontmoet, en met iemand saam te kan leef, wie jy lief is, is een ongelooflike bron van vreugde in ons lewens. Wat nog? Wat maak ons nog opgewonde in? Bring vreugde. Muziek. Daar is hy muziek. Hoekom muziek? So as jy daarna luister, wat het vreugde bring in jou hart, ja, dit is kleinkinders. Kleinkinders, ek sit nou wacht daar achter, dat Melisa hulle moet vir ons sê, kinders maak ons opgewonde. Nou kom jy al met kleinkinders, jy is al een stapje verder. Wat nog? Wat maak julle nog opgewonde? Wat bring vreugde in ons hart? Kos, sy, dit maak 100%, sê iemand het die sop geruik van die achterkant af. Ja, daar is soveel goed wat ons kan opnoem, jy weet, Elise sit vanaand daar achter, en sy is hierdie week, het hulle die kanker op haar vel weggesny, en
Die dokter sê, alles is uit, en dit bring vreugde. Dit is een dankbaarheid om te kan weet, ons nie uitgelever aan hierdie siekte nie, maar dat die Here mense in staat stel om, om vir ons te kan opereer, en dat dit een draai maak, en dat ons kan voor en toe kyk met hoop, en met verwachting, en met opgewondenheid. En ons dank die Here daarvoor. Die Here is so goed vir ons. Ja, daar is soveel goed, nee, wat ons kan opnoem. Ek is seker, as ek nou vir julle tyd gegee het, ek is nou vinnig op julle, maar as ek vir julle tyd gegee het, en een papierkie gegee het, dan het ons waarschijnlijk een hele lange lysie hier gehad van dinge wat vir ons vreugde gee, ook in die tyd waarin ons nou leef. So, daar is het so klomp goed waar ons opgewonde kan raak. En wanneer ons aan Jesus dink, is die dilemma dat ons baie keer aan Jesus' lewe op aarde dink, en dat ons alles net deur die kruis sien. Natuurlijk is die kruis die belangrike ding, dis die eindpunt van sy lewe, en dit is een van die groot hoogtepunte waarna toe sy hele lewe opgebou het, na die kruis en die opstanding toe. Maar die probleem is dat ons vergeet hoe dat Jesus geleef het, en in sy lewe het hy klomp verskillende emoties beleef, en hy verskillende goed ervaar. So ek dink een van die groot goed, as ek dink aan Jesus' tyd op aarde, en ek is self skuldig daan, dan gaan ek onmiddellik na 'n teks toe, soos bijvoorbeeld Jesaja 53 vers 3, as ons hom gou-gou daar opkry, hy sê, hy is verag, deur mense verlaat, een mens van smarte, bekend met siekte, soos iemand vir wie een mens jou gezicht verberg, hy is verag, en ons het hom nie geag. Het is een van hierdie tekstverse wat vir ons iets vertel van ek sukkel om 'n Afrikaanse woord te kry. Die Engelse woord is agony, is een van hierdie, van pyn, van smart. Smart is die regte woord, nee. Maar is van swaar kry en van pyn en lyding. Maar dis nie die enigste emosie wat Jesus beleef het nie. Toe ek nou so 'n bietjie gaan soek in die Bybel na verskillende emosies wat Jesus beleef het, ek besef, daar is baie goed wat eintlik geïmpliseer word, het word nie direct gesê, en Jesus het so gevoel nie, maar as jy sien hoe hy opgetree het, wat hy gedoen het, dan besef jy, maar as mens het hy sekere goedes ervaar, dat hy bijvoorbeeld met tye net plein uitgemergel was, dat hy, weet, flou was, gedaan, moeg was, ek weet nie wie van julle het al so gevoel nie, maar ons het vanmorgen, ons het vandag 'n interessante dag hier gehad, ons het hier aangekom, En jy weet, ons weet nou al, as Pinkster kom, dan spring daar ernstig iets uit die kas uit, dan is daar iets wat nou rarig waar vir ons lewe die mekaar maak. Maar vanmorgen toe ons in hierdie kerk instap, eerste is, Katrien kom siek by die werk aan, ons stuur vir haar huis toe, ons sê, jy kom hier nabij nie, en ons vergeet van al hierdie werkies wat nou vandag moet gedoen word vir jy, om jy alles reg te maak. Maar in elk geval, so as hierdie kerk oopsluit, is hierdie hele kerk vol termiete. Daar is nie een plek op hierdie mat waar daar nie een termiet loop nie. Ons het gif gespuit rondom die kerk, en skielik het hy klomp goed als hy binnen die kerk uitgespring. So ons begin hier en spuit gif en suig uit, en gaan te keer om al die goedes weg te kry. Julle sal sien, hier is een paar oukies wat nog so rond sneek, so as julle sien, trap hulle man het, ons gaan morgen weer spuit. Maar vandag was nogal so'n bietjie een dag van, wat ons op een stadium net flauw was, die net op een stadium gesê, miskien moet ons net die kerk toesluit, en al skuif na die saal, gou paar stoele uitpak, ons doen als daar so. Maar nou ja, ons het daarom so min of meer gewend. So baie keer voel ons so, en Jesus het so gevoel. En wanneer Jesus so gevoel het, dan sien ons, het hy onttrek, het hy gaan stil word, hy het alleen na 'n plek toe gegaan, hy het selfs die disippels agtergelos met tye, gesê, nou het ek net nodig om bietjie alleen op my eie te wees, om net weer by die Vader weer energie te kry en gelaai te word. Daar was tye gewees wat Jesus op verontwaardig was, wat hy rarig waar, as ons nou sê verontwaardig, dan is dit nie die mooiste woord wat ons kan kry daarvoor. Maar wat Jesus regtig verontwaardig was oor die mense rondom hom, se selfgesentreerdheid en hulle gierigheid en hulle net hulle eie fokus op hulle self en hulle eie behoeftes. Daar was tye gehad wat ons vir Jesus raak sien, en wat ons so as ons in sy oë sou kyk, die medelee sou sien, wat hy met mense gehad het wat in pyn was, mense wat swaar gekry het, mense wat seer gehad het, mense wat hartseer was. Daar was tye wat Jesus gefrustreerd was, omdat die mense naby aan hom net nie kon verstaan wat hy vir hulle sê nie. Hy het oor en oor dieselfde goed vir hulle verduidelik, maar hulle het dit net nie gesnap nie. Maar daar was tye gewees wat hy ook vrede beleef het. En een van die goed wat dadelik vir my uitgestaan het, ook aan vrede dink, die vrede wat hy ervaar het, was waarskynlik die slegste plek, en dit was in die kruis. Toe hy in die kruis oorgee en sê, Vader, in die hande gee ek my gees oor.
gee alles vir u. Ek hou niks terug nie. Ek veg nie dit wat hier gebeur nie. Maar ek is binne in u vrede, is ek bereid om ook hierdie pad te loop. Hierdie week gaan ons kyk na 4 emosies en die eerste een is vreugde wanneer ons vanaand bietjie gaan kyk, dan woede en hartseer en angs. En ek dink dat wanneer ons iets van Jesus se emosies beleef, is dit vir ons goed om vir onsself te vra maar wat het Jesus gedoen toe hy daar was? Hoe het hy opgetree? Hoe het hy gereageer? Wat het hy daarmee gemaak? En wat help, hoe help dit ons om vanaand te bid ook vir dit wat God in ons lewens wil doen en deur ons lewens wil doen, ook wanneer ons op hierdie plek in ons lewens kom. So vanaand gaan ons so 'n bietjie stilstaan by vreugde. Ek dink dat wanneer ons kyk na die negatiewe emosies, goed van frustrasie en van hartseer en pyn en so aan, dan is ons baie keer geneig om van hierdie emosies so 'n bietjie te wil onderdruk, omdat ons baie keer dink maar kinders van die Here moet nie so voel nie. Weet 'n kind van die Here moenie moedeloos word nie. 'n kind van die Here moenie hartseer wees nie. 'n kind van die Here moenie uitgeput en verontwaardig en gefrustreerd en kwaad wees nie. Dit kan net nie so wees nie. Dit is die deel van ons make-up as kinders van die Here nie, want ons lees van die vrug van die Gees en daai goed kom nie onder die vrug van die Gees voor nie. Maar wanneer ons na Jesus se lewe kyk, dan sien ons Jesus het hierdie goed beleef. Jesus het pyn beleef, hy het die hartseer, hy het al hierdie goed beleef wat ek nou genoem het en dan besef 'n mens net, maar ons moet nie toelaat dat ons in godsdienstigheid verval waar ons dink dat omdat ek 'n kind van die Here is, moet ek dit wie ek is en dit met die emosies wat God vir my gegee het, moet ek hierdie goed onderdruk en voorgee dat dit nie daar is nie, net so dat ander mense moet kan raak sien, maar ek is kind van die Here. En kind van die Here moet nie kwaad word nie, kind van die Here moet nie gefrustreerd wees nie. Dis natuurlik nie waar nie. Dit gaan oor wat maak ek daarmee? Wat maak ek met hierdie negatiewe emosies wanneer dit in my lewe kom? Maar goed, kom ons begin vanaand by 'n positiewe een. En ons begin by die emosie van vreugde. En ek het 'n nota vir myself gemaak toe ek begin voorberei het. Ek het so 3 verskillende temas gehad vir hierdie week en hierdie tema wat ek op die ouend gekies het oor die emosies van Jesus het vir my uitgekom toe ek onthou dat ons toe ons studente was en gebid het as sendelinge, toe ons self as sendelinge uitgegaan het op uitreike en ons allerhande goed gedoen, hoe dat ons in daardie tyd gehoor het van iemand, ek weet nie wie dit wat het eerste gebid het nie, maar hierdie ou het gebid en gesê, Here, breek my hart vir die goed wat u hart breek. Ek weet, raak my hart aan met 'n passie vir dit waarvoor u 'n passie het. Dit wat u hart aangryp in terme van hierdie wêreld en die gebrokenheid van hierdie wêreld, laat dit ook my hart aangryp. En dit was ons gebed in daardie tyd. Ons het baie keer gebid, Here, breek my hart vir die goed wat u hart breek. Maar miskien moet ons vanaand ook kom bid en sê, Here, bring vreugde in my hart oor die goed wat vir u vreugde gee. Mag dit wat vir u blydskap en vir u vreugde gee, mag dit ook deel wees van my hart en mag ek saam bly wees daaroor. Mag ek saam opgewonde raak daaroor. En mag ek saam vandag ook in vreugde verkeer as ek ook fokus op dit waarop Jesus gefokus het toe hy vreugde ervaar het. En ek wil nou vir ons lees uit Johannes 15 van vers 9 af. Johannes 15 vers 9 tot 14. Hy sê, net soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Bly dan in my liefde. As julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly. Dit het ek vir julle gesê, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my gebod. Julle moet mekaar lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Groter liefde as dit het niemand nie, dat iemand sy lewe aflê vir sy vriende. Julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ons lees net tot daar so uit Johannes uit. So ongelooflike mooi gedeelte, Johannes 15. Ons het baie dinge in die lewe wat vir ons vreugde gee, wat ons net genoem het. Jy weet, as ons sommer dink aan liefde en kinders en kos en kleinkinders en
weet agtertuinkinders, die van julle wat al daar is, wat al agtertuinkinders het, wat al daar die vreugde beleef. Al hierdie goed is goed wat vreugde bring in ons levens. En ik denk baie van hierdie goed waar ons in ons dagelijkse leven opgewonden raak, vreugde beleef, is goed waar Jezus ook vreugde ervaar het. Hy was een mens soos ons, hy het dieselfde levens ervarings as ons gehad, en dieselfde belewenisse gehad, en hy het opgewonden geraak oor dieselfde goed is waar ons opgewonden raak. Maar toch is daar een ding wat direct in die Bijbel aangeteken is, en dit blijft voor mij interessant, dat wanneer ons uiteindelijk Jezus' verhaal lees oor die vreugde in zijn leven, dan is die een ding wat hij sê, dat hij vreugde beleef daarin, om die opdrachten van zijn vader te gehoorsaam. As daar een ding is wat voor hom een blije hart gegee het, as daar een ding is wat sy hart laat borrel het van vreugde, ons het net nou gesê, dit borrel in my, want ek is so blij, Jezus het my lief, dan is die ding wat Jezus laat borrel het van vreugde, dan was het om te weet, ek is bezig om dit te doen waarvoor die Vader my gestuur het. Ek is bezig om die opdracht van die Vader uit te voer en te gehoorsaam. Pinkster is hierdie tyd van afwachting, is hierdie tyd waar ons bid en waar ons glo dat die Heilige Gees op een nieuwe manier ook in ons levens vir ons sal kom aanraak. En dat die Here nie net vir ons eie levens nie, maar dat hy ons kerk, ons gemeenskap, dat die wyeer wereld waar ons leef sal aangryp en sal aanraak. En ek wil u weer vannacht verwijs na waar die Pinkster bidure vandaan gekom het, is dat destijds toe daar hierdie oproep gekom het, maar kom, dat al die kerke in hierdie tyd, tussen Hemelvaart en Pinkster tyd, dis die tyd waar die disciples, nadat Jesus opgevaar het Hemel toe, in die boevertrek by mekaar was, en waar hulle saam gebid het, en saam gewag het, vir die eerste uitstorting van die Gees, wat hulle nie geweet het, wat sou gebeur nie. Hulle het geweet, daar is 'n belofte gemaakt, dat die trooster sou kom, hulle het geweet, dat God op een of andere manier van hulle sou aanraak, maar niemand het geweet, wat het behels nie. Niemand het een prentjie gehad daarvan nie, niemand het het nog ooit beleef en gesien, in hulle tyd nie. Natuurlijk het hulle ervaar, en geweet van profete wat aangeraak is deur die Gees het op iemand gekom, rigters, konings, en so meer, het die belewenis gehad, dat die Gees op hulle lewe gekom het, en hulle het as mondstuk van God opgetree, of die konings het namens God eindelijk geregeer, nie allemaal van hulle die Gees van God op hulle gehad nie, maar van hulle het, Saul bijvoorbeeld, die eerste koning, lees ons hoe dat die Gees op hom gekom het, en hoe dat hy, toe hy daar by die heks van Endor gaan, en Samuel sy Gees wil oproep, dan staan daar en die Gees van God het hom verlaat. So hulle het 'n prentjie gehad, hulle het geweet iets van dit gebeur, en dat mense bruikbaar word vir God, maar hulle het nie hierdie prentjie gehad van dit wat uiteindelik sou gebeur het nie. En destijds in die NG Kerk was daar 'n droë tyd in die kerk, daar was 'n tyd gewees wat mense nie vreeslik tot bekering gekom het nie, dat mense nie na God toe het drang beleef het om by God uit te kom nie. Dit was 'n moeilike tyd in die kerk en in die wêreld. En in daardie tyd was daar hierdie oproep, maar kom ons bid, dat God sy Gees op 'n nuwe manier weer deur sy vuur en sy krag in ons lewens sal uitstort. En toe het hulle begin saam bid en het hulle saam voor God gestaan. Maar niemand het geweet dat het uiteindelik in hulle geval so sou wees, soos wat het in Handelinge 1 was. En toe hulle die aand by mekaar is, en hulle is besig om te bid, en daai klein dogtertjie staan op, 13-jarige meisie staan op, en sy is besig om te bid, en die volgende oomblik hoor hulle die wind, die dreuning van die wind, en hulle hoor die kerk se deure klap, daar in die Parel, en die volgende oomblik ervaar hulle hierdie kracht van die Gees wat in die kerkgebou inkom. En mense het op hulle knieën neergeval, en hulle het gehuil voor die Here in teenwoordigheid van God. Op daardie oomblik het hulle geweet, niemand sal ooit vir ons kan sê, dat dit wat vanaand hier gebeur het, dat dit nie die kragtige werking van die Heilige Gees is, wat vanaand vir ons aangeraak het. En van daar af, elke jaar, het in die kerk het ons aanhou om hierdie Pinksterbidure te hou. Dit het 'n tradisie in die NG Kerk geword, en later by van die ander kerke het hulle aangesteek daarby en gesê, maar kom ons bid saam, kom ons bid ook vir 'n vars nuwe stroom van die Gees wat in ons lewens sal werk en wat vir ons sal aanraak. Maar as ons terugkyk na herlewings, dan sien ons
haar levens het altijd begin bij verootmoediging. Dit het altijd begin daar waar mensen gekomen het en bewust geraak het van die feit dat ons so gemakkelijk geraak het in ons eigen levens. Dat ons so op onszelf gefokus geraak het, ons eigen gemak, ons eie leven, dit wat voor ons belangrijk is, dit wat voor ons kostbaar is, en dat ons zelfs in ons gebede teenoor God meer bid dat God voor ons dit zal zien, zal beschermen, veilig zal hou, zal bewaren, alle goede goed in ons leven zal gebeuren soos wat ons het graag wil hee. Maar dat die focus niet was op God en op die heiligheid voor God niet. Dat elke keer wanneer daar haar leven kom is, wanneer mense hulle gebede omgedraaid en gesê het, Here, maar ons kom staan voor u as nietige mense, ons kom staan voor u met ons eie sonde, maar nie net met ons eie sonde nie, ons kom staan namens ons gemeenskap, ons families, namens ons kerk, namens ons wereld, kom staan ons voor u en pleit ons, Here, kom vergewe ons, raak vir ons aan en bring iets niets in ons levens en verander hierdie wereld soos wat u dit graag wil hee. En als ons vanavond kyk na die vreugde wat Jezus beleef het, en die opgewondenheid, die passie wat hij gehad het, dan zien ons dat het oor één ding gegaan het wat hij begeer het. Daar die één ding wat hij begeer het, was dat hij in alles wat hij doen, aan God die Vader gehoorzaam zou wees. En begin hy hierdie gedeelte, deur te bevestig, dat hij zijn mensen lief het. Vers 9, so mooi sê, net soos die Vader my lief het. Onthou, dat wanneer Jezus dit sê, dan gaan het oor die Vader, die Seun en die Geest, wat in hierdie harmonie is, want is een God. Dis is vir jou en my om voor die spieël te staan en met onszelf te praten. Net ons is gebroken mensen en God is niet. Dat hij sê, soos die Vader my lief het, waar ek hier als mens, die Vader verteenwoordig, waar ek God op aarde is, Immanuel is, so het ek julle lief. Dat is amper te groot om dit te begrijpen en te verstaan, dat eindelijk, wat Jezus hier sê is, soos wat ek myself lief het, het ek julle lief. Soos die Vader wat mij gestuur het met een groot liefde en passie, vir my lief het, so is my liefde ook vir julle. En dan sê hy, bly dan in my liefde. Moet nie wegbeweeg uit hierdie ruimte waar ons in een liefdesverhouding met mekaar saamleef nie. Vir my is het partykeer moeilik as ek so dink in termen van my liefde vir God. Want ons loop nie hier saam met Jezus nie. Dis daai ding om elke keer weer te gaan sit en te sê, Here, hierdie is vir my te groot om te verstaan. Ek verstaan nie hierdie groot liefde wat u vir my as sondaar mens kon hê. Dis vir my te groot. Ek verstaan stukkies daarvan, ek begryp stukkies van die liefde, maar het bly vir my net te groot om te verstaan hoe dat u op hierdie manier vir ons as mense wat so ver van u af is, en so verskil van die heiligheid en die heerlijkheid van God, dat hy vir ons so kan lief hee. En dan kom hy eindelijk en dan sê hy, bly in hierdie liefde met my. Met ander woorde, julle moet my terug so lief hee, op hierdie manier wat ek julle lief het. Dis wat ek van julle vraag, bly in hierdie liefde, nie net as ontvangers van liefde nie, maar as gevers van liefde, as mense wat vir God lief het, met hulle hele hart, hulle hele siel, al hulle krag en hulle hele verstand. Die vraag is, hoe doen ons dit? Hoe het ons vir God so lief? Hoe doen ons dit praktisch in ons levens? Want om te sê, ek het die Here lief met my hele hart, is moeilik om te verduidelik. Hoe het ek om lief met my hele hart? Hoe het ek om lief met my hele siel, my krag en my verstand, as ek myself vind dat ek goed doen wat vir hom nie eer nie. Hoe het ek hom so lief? Vers 10 sê, as julle my gebooie onderhou, sal julle in my liefde bly. Hoe bly ek in sy liefde? Hoe het ek hom lief? Deur my gebooie te onderhou, sê Jesus self dan. Net soos ek die opdragte van my Vader gehoorsaam het en in sy liefde bly.
Jesus kom hy, en hy koppel hierdie liefdesband wat hy en die Vader het met mekaar, koppel hy aan die feit dat hy die opdragte van die Vader gehoorsaam. Hy sê, die Vader weet ek het om lief, en ek weet ek het die Vader het my lief. Hoekom? Want ek kan nie anders om te doen wat hy gesê het nie. En ek wil dit heeltyd doen. Ek doen dit, en omdat ek doen, weet die Vader dat ek om lief het. Hoe weet ek, julle het my lief? Ek weet julle het my lief, wanneer julle doen dit wat ek vir julle gesê het, dit wat ek van julle voorgeskryf het, wanneer julle kies om te sê, Here, ek wil net dit doen wat vir u vreugde sal gee. Wanneer ons in een nieuwe liefdesverhouding tree, en ons in hierdie verliefdheid van ons leven is, dan is daar niks in ons levens wat te groot en te veel is vir ons om te doen terwille van hierdie persoon vir wie ek so lief is. Ons sal deur die nacht wakker bly, ons sal ry, ons sal deur die dag werk en deur die nacht werk vir een vir wie ek lief is. Daar is niks wat ons kan stop nie, daar is nie een einde aan dit wat ons bereid is om te doen terwille van hierdie persoon nie. En dis eintlik wat Jesus van ons vraag. As hy sê, as ons begryp hoe groot sy liefde vir ons is, as ons begryp wie hy is, dan sal ons ook hierdie keuse maak, om te sê, Here, ek wil u lief hê. En dit sê ons allemaal vir die Here, Here, ek wil u lief hê. Here, ek het u lief. Hoe lief het jy my? Dan julle toe Jesus by Petrus gekom het, is die eerste keer wat hy vir Petrus sien, nadat Petrus hom verloon het, kom hy by Petrus en sê, Petrus, het jy my lief? Het jy my lief? Ja, Here, ek het jy lief. Petrus, sê vir my, het jy my regtig lief? Dis die woord wat gebruik word, agape. Petrus, jy my so lief, dat jy jou leven aflê vir my. Ja, Here, jy weet alles, jy weet dat ek jy lief. Petrus, derde keer, het jy my rarig lief, nou gebruik Jesus' ander woord, phileo, het jy my lief soos 'n vriend? Dit is so'n bietjie een laar gradering van liefde. En dan staan daar en Petrus uitgebars in trane. Sê, Here, jy ken my, jy weet alles van my. En as die Here vanavond na jou en my te kom, en hy vir ons oproep en sê, hier waar jy vanavond sit, wil ek by jou hoor, het jy my lief? Dan sê vanavond, ja Here, ek het die lief. Het jy my so lief, dat jy sal, bo alles in jou leven sal kies om te doen wat ek jou beveel. Jo, is een groot ding om te vraag. Wat gaan nie van my vraag? Wel, onthou ek het jou ook lief. My belofte aan jou is dat ek nooit vir jou enig iets sal vraag wat jy nie in staat sal wees om te doen nie. Want ek is die God wat ook in jou leef, wat jou in staat stel om te doen wat ek jou beveel. Ja Here, ek het u lief. Ek het u lief. En ek hoop dat ek jy nie gaan teleerstel. Misschien is dit wat in ons harte leef. Maar ek dink elke keer wanneer ons geconfronteerd word met hierdie ding wat Jesus eintlik voor ons kom staan en vir ons sê, het jy my so lief dat jy alles sal doen wat ek vir jou sê? Dis op daai oomblik wat ons dikwels so oomblik stop. Sê, Here, ek is nie mooi seker daarvan. Ek moet nou mooi dink oor my lewe. En dan kyk ons gewoonlik, ek weet nie met julle nie, maar my, dan gaan my gedagtes terug, en dan dink ek, hoeveel keer het ek goed gedoen wat in stryd was met wat God gesê? Hoeveel keer het weet ek die Here vir my opdrag gegee, en dan het ek het net nie gedoen nie? Het jy my so lief, dat jy ook jou naaste sal lief hê soos jouself? Want dis die tweede deel wat gelyk loop daarmee. Dis die tweede gebod, dis die tweede opdrag. Het jy jou naaste so lief soos wat jouself? Wat betekent
beteken dit om my naaste lief te hê soos myself? Ons worstel baie keer, want weer eens, as Christene kom ons, en ons sit met hierdie prentjie van, maar ek moet myself eintlik lief hê nie. Jy weet, ek moet nie selfgesentreerd wees nie, want dit klink of dit dieselfde ding is. Maar dis nie dieselfde ding nie. Om myself lief te hê is om die beste te begeer vir my eie lewe. Wat is daar die beste? Is dit net dat ek voorspoedig sal wees, dat ek gezond sal wees, en dat ek ryk sal wees? Is dit wat ek begeer? Dit klink so bietjie vlakkerig, is dit nie? So bietjie aards. Vreeslik. Maar dat ons as kinders van die Here sê, Here, wat ek vir myself begeer, is om meer en meer soos Jesus te wees. Wat ek vir myself begeer, Here, is die volheid van u heerlikheid, die volheid van u krag, die volheid van wie u in my wil wees. Ja, Here, wat ek vir myself begeer, is dat ek u heerlikheid, u guns, u vrede, u genade, elke dag in my lewe sal beleef en sal kan uitleef, as kind van God. En as dit is wat ons begeer vir onsself, dan sou Jesus dalk vir ons wil vra, maar is dit ook wat jy begeer vir jou naaste? Is dit ook wat jy hierdie begeerte het, hierdie drang in jou het, om te sê, maar mag dit ook so wees vir allemaal hier rondom my? Mag hierdie volheid van Godse teenwoordigheid ook in hulle lewens waar wees? Mag die heerlikheid van God wat ek vir myself begeer, mag daar die heerlikheid ook waar wees vir julle lewens? Mag Godse guns en die oorvloed van sy liefde ook in jou lewe en die lewens van mense rondom my wees. Jesus' begeerte vir ons is om die volheid van sy teenwoordigheid en sy liefde te kan beleef. Dis waarmee hy begin. Hy sê, my begeerte is dat julle in my liefde sal bly. Is dit ook julle begeerte dat God se liefde en sy volheid in mekaar sal bly? En as ek sê, ja, dis my begeerte, dan is die ongelukkige vraag wat waarskynlik daar volg is, wat doen ons om dit waar te maak in mekaar se lewens? Want wat Jesus gedoen het om dit waar te maak vir ons is, hy het sy lewe gaan aflê. Hy het gaan sterf vrywillig aan die kruis, na die kruis toe gestap, en hy het gaan sterf aan die kruis. Toe Petrus sy swaard uitdruk daar in die tuin van Getsemane en 'n arme Malchus se oor afkap, toe kom Jesus en hy sit die oor terug en hy sê, los die swaard my genigtig, dink jy regtig ek het jou swaard nodig om my uit hierdie ellende uit te help? As ek wou en as ek hier uit moes kom, het ek 'n woord gespreek en God het legioene van engele gestuur en hy het hierdie klomp Romeine allemaal weggevat. Dat daar net 'n asie oorbly. Hoekom het God dit nie gedoen nie? Want ek kies om my lewe te gaan aflê. Hoekom? Want dis ook my liefde vir julle bewys. Dis hoe ek vir julle demonstreer dat ek die Vader se wil doen. En daar's niks wat my groter vreugde gee as dit. Daar's niks wat meer blydskap bring in my hart as juist dit nie. Was dit swaar geweest? Was dit moeilik geweest vir Jesus om hierdie keuse te maak? Was dit moeilik vir hom om dit te doen? Natuurlik was dit moeilik. Natuurlik was dit moeilik uit sy mensheid uit. Maar die oomblik toe hy na God kyk, toe verander die prentjie, dan lees ons in vers 11, staan dat dit het ek vir julle gesê, so dat my blydskap in julle kan wees, en julle blydskap ook volkome kan wees. Hy sê, ek draai hierdie goed in julle oor, ek sê vir julle, die liefde van, tussen my en die Vader, is die liefde wat ek vir julle het, en soos wat ek my liefde uitdruk vir my Vader, deur te doen wat die Vader sê, en julle doen, julle liefde vir my uitdruk, deur te doen wat ek vir julle sê, hy sê, ek sê dit vir julle, sodat die blydskap wat ek beleef, wanneer ek my Vader se wil doen, dat julle daar dieselfde blydskap in volheid kan beleef. Dat julle die voorreg kan ervaar daarvan, dat God se blydskap in julle volkome is. Laaste stukkie sê, en julle blydskap volkome kan wees. Dit wat aan Jesus vreugde gegee het, meer as enigiets anders,
meer as om saam met sy disciples te loop en te praat oor al die wonderlike goed, wat hy met vreugde gedoen het. Meer as om mense wat siek was, gezond te maken, en dit het hy met vreugde gedoen. Meer as om mense wat in demoniese mag vastgevang was, te bevry daarvan, dit het hy met vreugde gedoen. Meer as om wonderwerke te doen, om brood te breek en vir 'n klomp honger mense kos te kan gee, en dat hulle genoeg kan hê om te eet. Dit het hy met vreugde gedoen. Meer as dit alles, was om te weet, ek doen dit wat die Vader my voorgestuur het. Ek is gehoorsaam aan dit wat die Vader vir my gesê het om te doen. En dan praat hy van blydskap wat volkome is. Om 'n vreugde te hê wat 'n vol glas vreugde is. Ek dink baie keer in ons lewens, ek weet nie van julle nie, maar baie keer in my lewe dan, jy weet, as ons 'n klomp goed wat gelyktydig in ons lewe gebeur. Hier is een ding wat jou vreugde gee, maar nie, terwyl jy hierdie vreugde beleef, weet jy ook, dat's ander goed in die lewe. So my vreugde, ek het vreugde, ek is bly, ek is dankbaar, ek is opgewonde, maar hier is nog iets anderste wat hier so in my kou hier in die agterkant. Na die dag, toe praat ek met 'n vriend, toe sê hy vir my, hy het op een dag, het hy twee begrafnisse en 'n troue gehad. En die troue was tussen die twee begrafnisse. En hy sê, jy weet, vir hom, om te kom, en hy huil saam met die mense, want 'n familielid is dood as gevolg van COVID. Dis iemand wat niks verkeerd het nie, wat siek geword het, en die persoon is dood. En ek stap daar uit en in my hart sit hier in my maag. Die emoties is swaar. En ek stap in by die volgende plek en hier is mense met vol vreugde. Opgewonde, want God gee vir ons 'n nuwe toekoms. En hy is opgewonde saam met hierdie mense wat hierdie vreugde beleef. En van daar af moet hy weer terug gaan na haar volgende gesin toe. Wat 'n roudiens het by hulle huis. Omdat hulle nie by die kerk en by mekaar kom nie, en hulle kom as familie by mekaar, en daar moet hy kom, en hy moet hulle bemoedig. En hy sê vir my, Johan, weet jy hoe ek, het is moeilik om hierdie skuif te maak. Onthou in my lewe het dit ook al gebeur, dat ek een begrafnis en een trou op dieselfde dag gehad het, daarom net een van elk. Ek het een keer ook een kind begrawe, want ek by die huis kom, toe bel een gesin my en vertel, hulle babietjie is so pas gebore. Jy moet spring van hierdie, ek het so pas een baba begrawe, nou hier is so pas een baba gebore. En is nie altyd makkelijk om hierdie vol glas, volkome vreugde te kan beleef in ons lewens nie. Elkeen van ons het ons eie dinge waarmee ons stoei, waarmee ons worstel, wat ons vreugde wil steel. Dikwels leef ons met hierdie gemengde gevoelens en 'n tikkie bekommernis, of 'n tikkie hartseer, 'n tikkie pyn, of onsekerheid, wat so bietjie eet aan hierdie volkome vreugde in ons harte. Maar Jesus sê, ek sê dit vir julle, hierdie is 'n ander type van vreugde, en dit is nie 'n vreugde oor, daar's 'n kind gebore, of daar's 'n babietjie op pad, of daar's 'n lekker maaltyd op die tafel, of my vriende wat ek lanklaas gesien het, is by my en ek kom kuier, of my familie, of, dis nie daai vreugde nie, hierdie is 'n ander vreugde. Hierdie is 'n vreugde wat 'n ewigheidsimplikasie het. Dis 'n vreugde wat vir my sê, ek is so dankbaar, so bly, so opgewonde, want dit wat ek hier beleef in my teenwoordigheid voor God, om te doen wat hy vir my sê, berei my vir die ewigheid wat ek saam met hom gaan deurbring. Waar daar niks gaan wees wat gaan kou daarin. Hebreërs 12 vers 1 en 2 sê vir ons, daarom, terwyl ons ook soos 'n groot wolk getuies rondom, so 'n groot wolk getuies rondom ons het, laat ons van elke las ontsla raak, van die sonde wat ons so maklik omring, en die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Die oog gerig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof. En dan luister nou, hy wat terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die kruis verduur het,
die skande daarvan gering geacht het, en sy plek aan die rechterkant van God, van die troon van God ingeneem het. Dit klink onwerklik om die woorde vreugde en daarboe die kruis verdier, die skande daarvan verdier. Dit klink onrealistisch om hierdie drie begrippe in diezelfde zin te denken. Hierdie goed het iets om elkaar uit te waai. Maar hij sê, hij wat terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig gestel is, die vreugde daarvan om te kan weet, dit gaan nie net oor nou nie, dit gaan oor ewigheid. In Jesus' geval, hierdie vreugde daarvan om te kan weet, maar hierdie lewe maak klaar. Ek gaan sterf, ja, ek gaan hierdie kruis verdier, ja, ek gaan die skande verdier, dat ek kaal daar opgehang word, en dat ek uitgejou word, en dat ek uitgeskel word, en dat ek sleg gesê word, asof ek niks is, deur mense wat ek self gemaak het, gaan ek so behandel word. Maar ek het 'n vooruitsig, ek gaan weer aan die rechterhand van die Vader sit, ek gaan my plek inneem, op Hemelvaartsdag gaan ek weer daar die ere plek inneem, en my vreugde nou word moontlik om 'n vol glas vreugde te wees, want ek weet wat wag vir my. Ek kyk verder as die goed wat nou my vreugde wil kom wegkou. En dis wat Jesus reg gekry het, is dat hy by hierdie die kruis en die skande en by al hierdie goed kon verbykyk, en dat hy die Vader se heerlikheid kon sien en sê, dis waarheen ek op pad is. En dis waarin ek en jy op pad is. En dis hoekom ons vreugde volkome kan wees. God het vir ons so mooi belofte gegee in Jesaja 61 vers 3. Waar hy sê die dag waarop hy vir die wat in Sion wat treur, eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Hulle sal genoem word bome van redding. Die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Dis wat hy oor jou en my sê, is hy sê daar kom 'n dag van God se ingryping. En dis in Jesaja se tyd gesê oor die terugkeer uit ballingskap uit. As hulle teruggekeer het uit ballingskap uit en hierdie tipe van vreugde beleef het, dan word dieselfde van toepassing gemaak op die tyd wat Jesus kom. Dieselfde word toegepas op die tyd wat Jesus Christus weer vir ons kom. Daar kom 'n dag dat hulle wat in Sion getreur het, hulle wat hartseer was, hulle wat gevul was met smart, wat hulle vreugde sal beleef in die plek van droefheid, blydskap in die plek van hartseer. Psalm 126, is die ongelooflike psalm, wat een van die beloftes was, wat die Here destyds hier in die, ek moet nou mooi dink, in die 90er jare, as ek reg onthou, ek wil nou gaan kyk het, in 90er jare het 'n klomp predikante in Toronto in Kanada begin bid vir herlewing, want hulle het gesien hoe dat die stad Toronto besig om agteruit te gaan. Dit het 'n dwelmnes geword en 'n plek van prostitusie in die morele standaard van die hele stad was in die grond in. Die kerke het enkele mense gehad wat gekom het, daar het ook eintlik niks gebeur nie. En het klomp van die predikante het by mekaar gekom en gesê, ons moet begin bid vir herlewing in hierdie stad. En elke keer as hulle by mekaar kom, het hulle gehuil oor die toestand van die stad Toronto. En in daardie tyd, toe kom gee die Here vir hulle hierdie belofte in Psalm 126 vers 5 en 6. Die wat met trane saai sal met jubelkrete maai. Die draer van die saadsak wat loop en huil sal beslis terugkom met jubelkrete, terwyl hy sy gerwe dra. Het jy al 'n jubelkreet gehad? Dis daai ding wat jy jouself nie kan keer nie, wat jy uitskreeu. Ek onthou 'n dag wat ek vir Betsy gaan kuier het. Sy het my, ons mekaar maande laas gesien, ek was nie weer mag gewees. En ek onthou ek het daar aangekom en sy het so by die trappies afgehardloop, sy het nie geweet ek kom nie. En sy het so met die trappies afgehardloop en so 'n gil gegee en sy het gespring. Ek was amper onderste bo. As dit nie was vir die baie pietie wat ek nie al mee gedoen het, was ek onderste bo gewees.
Maar daar die vreugde kreet, zal ik nooit vergeten. Bly altijd in mijn gedachten. En hij sê hier, die ouwens wat geloop en saai het met tranen, omdat hulle gedink het, Here, gaan hier iets van kom. Here, gaan hier ooit iets goeds weer uit hierdie aarde uit naar voren komen. Gaan daar weer een draai kom in ons tijd. Is dit moontlik, dat nadat alles platgevee is, daar weer vreugde kan komen? Dan sê die Here, ek sê vir julle, julle het geloop in saai met tranen, met hartseer, met onzekerheid, maar ek sê vir julle, wanneer julle uiteindelijk die gerwe indra van die land af, dan gaan julle met het met jubel krete, julle gaan nie, jy weet, een huppel in die stap heen nie, julle gaan nie so'n bietjie iets van een vrolijkheid heen nie, julle gaan met jubel krete, julle ouders gaan hom in die gerwe en uitskreeuw van vreugde oor elke stikkie wat hulle terugbring, elke koringaar en elke gerf wat hulle van die land afdra. En hierdie was die belofte wat die Here in daardie tyd aan hierdie klomp predikante gegeet wat saam gebid het. En die dag toe die herlewing kom en die kracht van die Gees raak mense se lewens aan, het mense begin lag van vreugde. En dis wat destijds bekend gestaan is die Toronto Blessing. Is dat mense hierdie, as hulle die oomblik wat hulle lewens vir die Here Jesus gee, dan kon hulle nie ophou nie, maar het hulle met vreugde uitgeskree voor die Here, want hy was hulle God, hulle Here en hulle Koning. Maar vandag hier staan ek en jy, en ons kom in ons roep ook uit, Here, word meer in ons. Here, mag ons nader intree in die heerlikheid in. Mag ons die goedheid beleef. En die Here steek sy arms uit en hy nooi ons in, hy sê, kom, leef in my liefde. Leef in my liefde, deur te kies, te sê, dit wat ek weet God vir my gesê het, gaan ek ag bo enig iets anders. Ek gaan dit my hoogste prioriteit maak. Ek kies om te sê, Here, alles vir u. David kon sê, en sing uit in sy liedere, deursoek my hart, o Heer, deursoek my. Kyk in my hart en of jy enige iets vind wat nie goed is nie, en pluk het uit my uit, want ek soek het nie daar nie. Maak my bewus daarvan, ek wil het nie in my lewe hê nie. Ek wil vir u eer met alles wat in my lewe is. Om dit te doen wat God aan jou en my opgedra het, bring vreugde. 'N vreugde wat dieper lê as enige iets anders. Want dit lê verder as enige iets anders. Elke keer wat ons doen, dit wat God sê, het dit ewigheidsimplikasies. Nie net vir my hele lewe nie, maar vir die ander persoon teenoor wie ek dit leef. Het dit ewigheidsimplikasies. En daarom kan ons voor die Here kom staan vandag en sê, Here, ons kom met 'n begeerte om die volle vreugde van Jesus te beleef. En ons weet, daar is net een pad daar naartoe, en daar die pad loop deur hierdie poort van, om te kan sê, Here, alles net vir u, my hele lewe, net vir u. En om dit te kan doen, moet ons baie keer in gebrokenheid kom kniel. En moet ons, soos voor elke enkele herlewing wat plaasgevind het, moet ons kan kom en sê, Here, hierdie wêreld is stikken. Baie keer is ons eie lewe stikken. Sê net vir u, ek is so jammer, vir elke keer wat ek in my lewe, of ander mense rondom dit, my in hulle lewens, en in ander mense se lewens, pyn veroorsaak het. Ek kom leer dit voor u, ek vra Here, was dit skoon, reinig ons, en bring weer vreugde, wanneer ons hier kan opstaan, en uitstap en sê, ek het 'n keuse, om weer alles vir Jesus te wil doen. En vanavond gaan ons saam bid, ons gaan nou geleentheid gee om saam te bid. Wanneer ons saam bid, dan is ons so geneig om met ons kop te wil bid. Misschien moet ons vanavond so 'n bietjie met ons hart bid, sê Here, as ek so rondom my kyk, dan sien ek 'n stikkende wêreld, 'n wêreld van slegte nuus. Goeie nuus het skaars geword in ons tyd. Word nie eintlik oorgedra in die media in elk geval.
Maar Here, vanavond wil ek kom, wil ek kom bid vir ons dorp, ons gemeenskap. Ons bid vir die mense wat hier rondom ons woon. Mense wat naby my bly en wat so 'n bietjie verder van my af bly. Wil ek kom bid vir ons kerk, Here. Dat ons kerk sal terugdraai na God toe. Vir God eerste sal plaas, God se gebod eerste sal plaas. Wil ek vanavond vra dat as ons so saam bid, ek wil nie, ons moet vanavond 2-2 saam bid nie, want allemaal het nou nie een huweliksmaat saamgebring nie, ek is nou bang, ons steek mekaar aan, of ons asem in mekaar sy ore in. So kom, ons gaan vanavond net sommer so sit, en ons gaan net elkeen bid waar jy is, maar ek wil toch geleentheid gee en sê, dat wanneer jy gereed is, en wanneer jy voel, die Here lê dit op jou hart, staan op en bid hardop. En as jy net wil saggies bid, bid jy net saggies. Maar as jy vanavond net wil opstaan en sê, Here, ek wil vanavond hardop, hier voor die gemeente, wil ek namens ons allemaal kom bid, dan wil ek vir jou uitnooi om het vanavond te doen, saam te bid. Toe afsluit met Kolossense 3 vers 1 en 2 wat sê, as jylle dan saam met Christus opgewek is, wat ons weet so is, streef na dit wat daarboe is, waar Christus aan die rechterhand van God sit. Bedink die dinge daarboe, nie die dinge op die aarde nie. Kom ons probeer vanavond as ons bid, kom ons probeer nie soveel bid vir die goed wat ons nodig het die op die aarde nie, maar kom ons probeer vanavond vanuit ons perspektief van die dinge wat daarboe is, kom ons probeer vanavond daarop focus en elkeen van ons bid soos wat die Here vir ons lei. En as jy voel, maar jy wil sommer net ernstig by 'n bank gaan kniel, doen dit, en of jy voor wil kniel, hier by die trappies is makkelijk, doen dit hierdie kant, hier is Goggos, hier so, maar kom ons word stil voor die Here en ons praat met die Here soos wat hy dit op ons harte lê. Jesus, ek wil vanavond met 'n dankbare hart voor u kom staan, op grond van wie u is, as die lewende Here. Dankie Here, dat ons u kan leer ken as die almagtige God, vir wie niks onmoontlik is. Dankie dat ons u ontmoet in die woord en in u teenwoordigheid, as die alomteenwoordige God. Here, dat daar geen plek is waar ons kan gaan skuil of kan gaan wegkruip wat vir u onbekend is nie, want u is reeds daar. Dankie dat ons u vanaand kan aanroep as die Here ons verlosser, as die Here ons geneesheer. Dankie Here dat u naam 'n banier is wat oor ons lewens uitgeroep is. Dankie vir die voorreg Here wat ons het om te kan weet dat daar net een God van hemel en aarde is, wat alles geskaap het en onderhou en sal onderhou, tot op die einde, die laaste dag, wat het vernietig word, om niet gemaakt te kan word, deur u heerlikheid.
Here, dat ons U kan ken, dat U kom in Uself vir ons openbaar, en dat U kom sê, ek is wie ek is. Ek is Immanuel, ek is God met julle. Ek is die trooster, wat vir julle optel, en julle lei weer terug na een plek van vreugde. Here, voor U wil ek vanaand kom, en my sonde bely. Wil ek vanaand die sonde bely van ons kerk. Ja, Here, daar waar ons as kerk verkeerd geloop het, en daar waar ons besluite geneem het wat U nie eer nie, daar waar in gemeentes dinge gepreek word en gesê word, Here, wat vir U nie eer nie, wil ek voor U kom staan en pleit vir vergifnis en vra, Here, vergewe ons. Vergewe ons ons selfgerigtheid. Vergewe ons, Here, waar ons so dikwels dink dat ons slimmer is as U woord. Dat ons slimmer is as dit wat U Gees vir ons kom leer uit U woord uit. En Here, dat ons eie wysheid wil najaag en dat ons die wysheid van God deur die vrees en die kennis van die Here verontagsaam het. Here, namens die kerk en elke predikant en elke kerkraadslid, elke synode besluit, elke rings besluit, elke besluit wat op watter vlak ook al geneem is, Here, wil ek voor U kom staan en pleit, Vader, vergewe ons, waar ons U nie geëer het nie. Maar Here, wil U kom en weer een nieuwe pad loop met ons. Wil U in ons kerk een nieuwe herleving bring, Vader, herleving wat kom uit U hart uit, sodat mense die knie kan buig voor U en dat U verheerlik kan word. Vader, ek kom bid dat U vreugde in ons volkome sal wees, omdat ons U wil kan onderskei en omdat ons kan raak sien en raak hoor wat U vir ons sê. In Jesus, dat U vanaand een vuur van geregtigheid om U wil te soek in alles wat ons doen, om U naam groot te maak, en alles waarmee ons bezig is, Vader. Dank U, Here, dat ek vanavond saam met broers en sisters voor U kan buig. Dat ons so saam kan bid. Dank U, Here Jesus. Saam met familielede in Jesus te kan bid. Dankie, Here, dat ons vanaand hier saam voel.
voor u kan staan en sê, Here, dat is niet een van ons wat kan sê dat ons handen en ons harte volkomen skoon is. Maar Here, u kom in die groot majesteit en u kom maak ons skoon. Wat ons vra, Here, was ons skoon. Daarom, Here, kan ons met vreugde vooruitkyk na môre en oormôre en elke dag hierna. Here, ek bid dat hierdie gemeente in die dae en in die maande en die weke wat voor lê, dat ons sal ervaar, Here, dat u vreugde al hoe meer in ons lewens begin deurbruis. Here, selfs waar ons op plekke in ons lewens kom waar ons trane afvee, selfs wanneer ons partykeer hartseer is en eensaam is en alleen is en bekommerd is, dat ons nog steeds die vreugde in ons hart kan voel bruis, omdat ons weet U is die lewende Here. En ons kies vandag weer om gehoorsaam te wees aan Jesus. Dankie Here, dat ons vanaand voor U kan buig met vreugde in ons harte. En ek bid Here dat U vanaand ons sal vul met U blydskap. En met die hoop, met die liefde en met die heerlijkheid. In Jesus' wonderlijke naam bid ons dit. Heere, ons bid vanavond ook, waar ons in ons land baie druk beleef, en waar ons in die nuus allerhande goed sien, Heere, van opstande en mense wat opstaan teen ander, leiers wat opstaan teen leiers. Heere, waar ons elke dag hoor van moorde en van vernietiging, bid ons Here dat U elke persoon wat geraak word, sy lewe sal aanraak. Here, wil ons vanaand ook namens elke moordenaar en elke verkrachter en elke dief en elkeen wat gesteel het en elkeen wat korrupsie gepleeg het, wil ons voor U kom staan en vra Here, vergewe elkeen van hulle. Here, skep 'n nuwe toekoms ook in hulle lewens. Skep een nieuwe toekomst in hierdie land. Heere, trek mense na u toe. Ons bid ook, Heere, waar soveel mense aangesteek is met COVID en waar ons bewus is van mense rondom ons wat siek word, dwars deur die land en ons weer sien dat daar een opbloei is in die aansteking van COVID, bid ons Vader dat u sal kom en het sal ingryp. Dat hierdie siekte ook tot einde gebring sal word. Heere, dat in dit alles ons die knie voor U sal buig in hierdie land. Ons pleit dit van U af in die naam van Jesus ons Heere. Amen. Kom ons staan op en ons sluit af met ons slotlied. Ek wil weer vir U uitnooi, onthou asseblief dat daar lekker sop is en vetkoeke en brood. Ons dankbaar daarvoor, kom ons geniet dit ook saam vanaand. Meer as 'n lied oor ons lippe. Meer as 'n lied oor ons lippe, meer as wat woorde kan bring, sing harte verlief op die koning en verwondering, want U is die prins van die eeuwe, salf hy die beker van vreugde, kom o koning en luister, van al ons.
te mooi, buig ons die mooiste neer. Meer as een lied oor ons lippe, meer as wat woorde kan bring, sing harte verlief op die koning. Sinnetjie sê en dan herhaal julle dit agter my, anders ons mekaar ook so seën. Die Here sal jou seën. En die Here sal jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn. En jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor. Die Here sal jou vrede gee. En die Here sal jou hart vul met vreugde. Here, ons dankie vir die wonderlike voorreg van vanaand en ons bid dat U ook die kos sal seën wat ons nou gaan geniet, Here. Mag dit ook ons liggame versterk en ons dankie vir elkeen wat met liefde dit vir ons voorberei het. In Jesus se naam. Amen.